Hi julle, Heidi van Stencil Works, vir die wat die eerste keer hier is, druk die subscribe knoppie onder en word deel van die groep. En dan gaan ek vandag vir julle wys, almal weet, jy kan decoupage doen op hout. Ek meen, ons almal het die video's gesien, ons almal het dit al hordes gedoen. Maar het jy geweet dat met Karoo Chic se decoupage papier kan jy op verskeidenheid van agtergronde gaan. Ek gaan net vandag vir julle deur hardloop. Hier is 'n Hierdie is op die glas gedoen. Wat jy dan doen, jy doen reverse. Met ander woorde, jy sit jou gom op die regte kant van jou papier en jy plak het teen die glas vas. So dis wat ek hier gedoen het. Dit is nie op die achterkant van die bord nie. Dit is absoluut op die glas gedoen. Om julle vinnig te wys, hier is my bord. Die bord is net geverf. Hier is my glas, ek het dit revers gedoen, so hier is die achterkant van my papier, wat jy gewoonlik sou plak, het ek om anderster om gedoen, en dan het ek van, dis maar net om sommer vinnig een klein projekkie om vir iemand dalk een notabordjie of een things to do, wat een wit bord te maak, met enige achtergrond van keuse. So dis die een op die glas. Dan, jy kan op materiaal ook werk. Hierdie ene is geplak op die materiaal. Jy kan sien, hy is redelijk stevig. So dis wat jy ook dan op kan doen. En dan wil ek vandag vir julle wys op iets soos a gras of a wieke. Om op dit te decoupage so makkelijk en ek gaan vandag vir julle wys hoe makkelijk is dit eintlik. Nou die design wat ek gebruik het van Karoo Chic is hierdie ene. Dit is ons sonneblom ene wat, sorry vir die wind, maar wat actually dan nou so lyk. Hierdie is nou net die A2, ek het die A3 een gebruik vir hierdie project. So goed, wat jy gaan nodig hê hiervoor is makkelijk. Jou print wat jy wil decoupage, ek het myne uitgesny, so natuurlijk gaan jy een skêr nodig hê om die uitsnywerk te doen. 'N kwas en dan 'n goeie sealer. Ek gebruik ons Callum hier se swyt sealer. Dit werk fantasties, so kom ek wys gou-gou vir julle. Ek het nou klaar my prentjies uitgesny, so nou kom dit net op waar gaan ek wat sit. So, my idee is om dit te maak dat hy half so op die rand kom. Maar ek het nou 'n paar uitgeknip, so ek gaan nou kyk watter ek wil gebruik. Die ander hou ek in my houer vir later. Ek hou nogal hiervan, want jy kan hom redelik laat afgaan onder. So ja, ek dink dis wat my plan is, so kom ons kyk. Kom ons begin. Nou soos ek al vir julle gesê het, jy kan nou gaan en eers jou gom sit. O, hier sien ek is nou. O, ja, so, ter inligting. Hierdie hoedjie is 28 jaar oud. Dit is wat die Page Boy op ons troue gedra het. En hy lê al vir so lank en toe ek nou maar net besluit dat dit ook die manier is om hom bietjie op te vrolik. So, kom ons begin. Ek vat genoeg sealer en dan druk ek dit deur. So jy begin. Ek gaan nou staan, want dit is bietjie moeilik om te werk as ek vir julle moet wys. So ek het dit nie voor my nie. Jy kan hom nou eers smeer en dan kry jy hom nou waar jy hom wil hê. Wat lekker is, is hierdie papier is buigsaam. So hy is, alhoewel dit nie 'n papier is wat krekel nie, kan hy vreeslik lekker buig, so. Ons kan ook achter ons skouers skiet as maar wil. Nee, dit is fijn, ek het nou nog. Makkelijker is, oké. Ek begin altyd eers met die rande, en dan werk ek om middel toe. Want dit is baie makkelijker dan om te sien waar. Sy.
Ek sal nou wag vir laat hy droog word en dan hom nog 2 lae opgee en dan is hy klaar. Ek het reeds die ander kant ook gedoen. Ek daar is hy. En dan kan jy nou ek kan dalk nou die vlinder maar so sit dat hy oor die hoed gaan. Jy moet nou net altyd sorg dat jy weet wat jy kan te sien agterkant. Nogal moeilik om teen die engel te werk. Maar niks is onmogelik nie. Daar is een beste engel. En daar is hy. Daar is het hoe makkelijk het is om iets een bykie nieuwe lewe te gee en weer in jou decor in te breng. En daar is hy. Julle, so onthou, Karoo Chic's papier is nie net vir hout nie. Ons kan dit op enige agtergrond doen. Van hout tot staal tot glas, enige iets. So gaan en geniet dit. Lekker dag julle, bye bye.